Welkom saam met my, Brunilde de Tooy, in die program van Aangesig tot Aangesig. Vandag wil ek met jou praat oor innerlike genesing. Ons almal gaan deur die lewe en kry op plekke seer. En dis my en jou keuse om toe te laat dat die Here daai areas van seer kry kom genees. Nou ja, baie van ons kry seer in ons kinderjare, deur of in die huis waarin ons bly, 'n stiefpa, stiefma, stiefoupa, stiefouma, eie ouma, oupa, ma, pa, wat ook al met jou gebeur het 'n invloed op hoe jy dink, hoe jy emosioneel ontwikkel en hoe jy dan groei. Wat is innerlike genesing? Dit is genesing vir die innerlike mens, sy gedagtes, sy emosies en pynlike herinneringe. En dan die vrymaking van verwerping, afkeer, selfverwyd, depressie of depressiewe gedagtes, skuldgevoelens, vrees, hartseer, haat, waardeloosheid en die lys gaan aan. Jesus wil hê ons moet heel mense wees. En dis my en jou verantwoordelikheid om by hom te gaan sit met elke faset van hierdie, dat hy alles in ons kom genees. 2 stappe om innerlike genees te word is breek Satan se bande en beklei ons erfenis in Jesus los. Jy moet in jou gedagtewêreld begin om te kyk, waar het die vyand begin om vir jou leuns te vertel? Met ander woorde, as jy dalk nie aanvaar is deur jou pa of ma of stiefpa of stiefma nie, dat jy die gesindheid ontwikkel het van ek is nie goed genoeg nie. Of daar's in die sielkunde deesdae so baie meer wetenskappe rondom psigiese gesondheid. As jy gaan kyk na dit, te gaan kyk, waar kom dit vandaan? Wat is die wortel wat dit ontwikkel het? Want nie al hierdie goed is in jou DNA nie. Dis nodig om stil te staan om te sê, okay, byvoorbeeld in my situasie, my ma en my pa se bloedgroep het gebots en my ma se liggaam en my liggaam het teen mekaar begin veg en my ma was besig om te sterf. En dokters het beweer, dit sou beter wees om my te aborteer, sodat sy kan leef, want sy het 'n kind. Sy hoef nie nog 'n kind te hê nie. Maar die Here het ander planne gehad. Maar wat agtergebly het, was dat ek en my ma het op 'n stadium mekaar nie lekker. Ek was baie lief vir my ma, en ek weet my ma was baie lief vir my, en sy het baie dinge vir my gedoen. Maar in my gemoed was daar, ek is nie goed genoeg nie. En dit het veroorsaak dat ek nie lekker met my ma kon bond nie, tot die Here vir my kom wys het. Maar dis wat die vyand beplan het, om my mee te steel. En hy het hierdie ding gebruik, om ons twee eintlik van mekaar te verwyder. En die oomblik toe ons dit aanspreek, toe kan ons verhouding nader na mekaar toe groei. So is 'n belangrike ding om te gaan sit en toe te laat dat die Here vir jou wys. Bid vir genesing van herinneringe. Ons bid baie keer vir die emosies, maar ons bid nie teen die genesing van herinneringe nie. En dat as jy herinneringe het, jy nie die negatiewe deel sal onthou nie. En dit is 'n geestelike operasie wat die Here dan vir jou kom doen, om alles wat sleg en seer is in jou binneste, van kinderdae tot nou toe, te kom wegsny, te kom genees, om die Here toe te laat dat sy bloed daaroor kom. En daai innerlike genesing kan net plaasvind as ons Jesus toelaat. Ek en jy moet ons gees verruim, in die sin dat ons toelaat dat Jesus ons kom genees. Ons vry wil het 'n manier om te wil gaan in die rigting waar Satan ons eintlik wil indruk. So hy laat ons goed onthou wat ons absoluut omkrap en weghou van God se genesing en van sy bande af. Ons het nodig dat ons gedagtes genees word.
dat dit onder God se bloed inkom, want anders hardloop jou gedagtes altyd terug na die verlede toe. As jou gedagtes altyd terug hardloop na die verlede toe, jy het 'n wil. Jy kan jou gedagtes in God se bloed gevange neem en onder hom inskuif en sê, ek weier om toe te laat dat die verlede my gevange hou. As jy heel wil wees en gemaak wil word, het jy nodig om jou gedagtes te gaan haal en dit te sê, ek weier, ek bou nuwe patrone van denke en ek druk my denke terug na die woord van God toe. Ek druk my denke terug na die wil van God toe. Dis 'n baie belangrike ding om seker te maak dat jy nie in die verlede ronddwel nie, want wanneer jy elke dag die verlede lewendig ruk, gaan dit jou hede wees. Jy gaan die pyn daarvan jou hede maak, en jy gaan die hele tyd voel, maar daai persoon het my te nagekom, en jy het nodig om daai persoon te vergewe, sodat jy kan loskom. En wanneer jy toelaat dat die Here jou help om daai persoon te vergewe, moet jy nie vergeet om te vra dat hy ook die gedagtes, die memories, sal uitwis daarvan. En die memories sal sanctify, sodat dit ook vernuwe word, dat jy 'n nuwe deel van die memory onthou. Haal die woorde nooit en altyd uit jou woordeskat. Jy doen altyd dit. Jy wil nooit my help nie, daai tipe woorde, haal dit uit jou woordeskat uit. Want as jy daai twee woorde kanselleer, sal jy baie minder bitterheid in jou lewe kweek, en sal jy baie minder seer beleef. So daai twee woorde is twee woorde wat jou totaal kan vernietig. En as ons gaan kyk in vandag se lewe, hoe baie is hierdie woorde, jy doen nooit dit vir my nie, jy wil nie my help nie, jy wil my nooit help nie. Daai twee woorde, altyd, ek moet altyd vir jou wag, ek moet altyd met jou sukkel, ek moet altyd jou smeek en sobat. Daai altyd woord en nooit hou ons gevange in die goed van Satan. Skuif daai na 'n goddelike posisie toe. God is altyd daar vir my. God bring my altyd deur hierdie moeilikheid. God sal my nooit begewe en my nooit verlaat nie. Skuif hulle na die sanctified posisie toe, waar dit onder God geredeem is. Dan kom ons by die medies se simptome. Jy weet, om te gaan kyk na hoe erg hierdie depressiwiteit jou kan siek maak en jou breinpatrone vorm dat hulle later glad nie meer kan positief dink nie. Al wat hulle doen is hulle gaan in die ek kry myself jammer rigting in en arme ekkie en ek is so te nagekom. So as jy daai vat en jy gaan sit dit onder God, kom jy ook in genesing, waar die Here jou begin losmaak en die oorsake van jou siektes in jou liggaam begin minder word. Totdat jy dan later voel hoe jy genees en hoe jou seer gewrigte begin genees. Party mense het arthritis as gevolg van bitterheid. Dit het geen ander ondertoon nie. Dit het geen rede nie, dit het geen oorsaak nie. En niks wat hulle gebruik help nie, maar die oomblik wat die Here hulle van hulle bitterheid kom genees, word hulle gewrigte en hulle hande en hulle voete beter en kom bring die Here genesing daarin. Dis belangrik om te besef, dis so nodig om mense te vergewe vir jou eie liggaamse gesondheid, vir jou eie gebeentheid, want as jy aanhou om hulle verantwoordelik te hou vir alles, maak jy jou eie gebeendere siek. Een woord vir die resultate van genesing is vrede. As jy 'n resultaat van genesing wil hê, moet jy vrede hê. Want as jy nie ware vrede het nie, het jy nie genesing nie.
En alwaar ek en jy daai ware vrede kan bekom, is by Jesus. Jesus se ware vrede. En baie keer het jy nie 'n rusie met mense nie, maar jy hou hulle verantwoordelik vir goed wat gebeur het, soos 'n molestasie, of 'n verkrachting, of 'n tuistering. Jy weet dat jy geboelie was. Jy hou hulle verantwoordelik vir daai goed. En dit maak dat jy nie ware vrede het nie. Ware vrede is broodnodig vir die genesing van jou gebeente. Jy kan slegs 'n geestelike reus word as jy self innerlik genees is. Daar's geen manier hoe jy geestelik 'n reus kan word, kan groei, kan groter word geestelik, as jy nie bereid is om genesing en vryspraak te gee nie. Satan weet presies waar jou swak plekke, of jou seerkryplekke, of waar ons gefaal het en ons onsself diskwalifiseer, of waar ons verneder is. Ons vrees en ons gevoel van verwerping en skuldgevoelens. Hy ken hulle almal, en dan gebruik hy dit om ons te laat struikel. So hy kom met daai goed, en hy kom herinner jou net aan dit. Hy kom sit jou net in 'n situasie waar daar iets is, wat een van daai kan trigger, en hy hou jou gevange, deur net jou kop die heeltyd besig te hou, met al hierdie negatiewe gedagtes. En deurdat jy so besig is, kan jy nie uitkom by die dinge van die Here nie, want jou gedagtes hou jou in 'n rigting. Elke ondervinding wat ons beleef, vorm ons karakter. Laat toe dat jy in beheer is, dat jy emosionele wysheid toepas wanneer jy goed beleef. Kies watter goed gaan jy werklik jou fokus opsit. Partykeer het ons 'n moeilike kind, en dan fokus ons so op die moeilike kind, dat ons vergeet om die kinders wat ons nie moeilikheid gee nie lief te hê. Kom op die plek waar jy werklik net doen wat die Here vir jou sê, en dat jy jou balans in Christus vind. Dat jy nie toelaat dat die goed van die wêreld jou skeef trek, dat jy fokus op al die negatiewe dinge nie. Dis nodig dat die Here jou innerlik kom genees, sodat jy nie nodig het om net op die negatiewe dinge te fokus nie. Sodat jy waaragtig kan voel dat jy in vryheid loop voor God. As ek en jy ons gedagtes gevange hou onder die bloed van Jesus, dan kom ware vryheid in, en kan ons ervaar hoe ons die heeltyd in daai vryheid vloei, en dan kan die Heilige Gees ons gebruik, want ons is oop, ons is nie besig om die heeltyd seer en swaar kry te probeer deurwroeg nie. Maak jou gees oop vir God se gees, en nie vir die gees van die wêreld en Satan se gees nie. Nooi Jesus vandag in om ook hierdie deel van jou lewe te kom genees, jou emosionele. Stel hom voor aan al jou probleme en vra hom om dit te kom genees en jou vry te maak. Hy is die antwoord. Ek neem hierdie areas wat ek onthou wat my so vasmaak, en ek bid en ek gaan gee dit terug, en ek sê, Here, jy het aan die kruis klaar die prys vir dit betaal. Daarom kom lê ek dit nou neer teen die kruis. As jy ooit iemand bedien met hierdie innerlike genesing, moet jy seker maak dat daardie persoon eers Jesus aangeneem het as sy verlosser en saligmaker. Onthou dat terg baie pyn kan wees, en daarom verkeerd is as ons mekaar terg. Om iemand te terg beteken eintlik jy respekteer hom nie. En ek praat nou van daai uittart waar daai persoon later heeltemal emosioneel voel, hy is nie meer in beheer nie. Jesus kan skuld en valse skuldgevoelens genees. Kom gee jou valse skuldgevoelens waar jy dalk verkeerd gemaak het, ook vir hom, en draai terug en gaan vra ekskuus. As jy hom toelaat, maak hy dit alles nuut. Alles nuut. In hom dink hy nie weer daaraan nie, volgens Psalm 103,
daar vanaf vers 11. Jesus wil genees wie jy is. Jesus wil genees wat jy gedoen het. En Jesus wil genees waar jy was en hoekom jy daar was. Maar hy wil nie net ons gedagtes genees nie, maar hy wil dit vernuwe. Dat ek en jy meer en meer soos hy sal dink en dat ons tot volheid van sy woord sal kom en van sy heerlikheid sal kom. Jy moet totaal nuut gemaak word. Jy kan geestelik genees wees, maar nog steeds gebind word deur 'n negatiewe ding wat in jou lewe gebeur het, of 'n negatiewe houding. Dit kom uit in jou persoonlikheid, of pynlike emosies wat jy aan herinner word. 3 vlakke van genesing is jou geestelike genesing, fisiese genesing en innerlike genesing. Satan sal soms 'n pynlike ondervinding wegsteek en dit kan ander bindinge op jou lewe hê, soos leesprobleme of daai tipe goede, of selfs vaardigheidsprobleme of verhoudingsprobleme. Maar die Heilige Gees kan ons daarop wys en Jesus kan dit dan genees wanneer ek en jy dit vir hom gee. Alles is moontlik deur gelowige gebed. Ek praat nie van net 'n ou geskietgebedjie nie. Ek praat van 'n gebed waar jy jou geloof by gekoppel het en dit vasgemaak het dat dit so sal wees. Alle mense word nie genees nie. En baie van dit gaan deur ons, omdat ons nie kan glo nie, of omdat ons nie vertrou nie. En partykeer gebruik die Here ook hierdie goed om ons mee te groei, sodat ons sal groei, of mense om ons te groei. Soms gebruik hy siekte om ons te wys op sonde. Dis tog logies dat 'n man wat die heeltyd bly rook terwyl hy longprobleme het, nie sal genees nie. Die man kies om te bly sy liggaam besoedel en daar kan nie genesing plaasvind nie. Soos ek en jy bly om ons liggaam te besoedel met negatiewe gedagtes en wraakgedagtes en bitterheid, kan ons nie emosioneel genees nie, want ek en jy kies daardie pad. Dit is soveel makliker om net vrede te kies en Jesus se pad te kies van vergifnis. Ek en jy kan nie net Satan blameer nie, ons het ook 'n verantwoordelikheid. En daar lê baie keer ons deurbraak in ons verantwoordelikheid om die regte ding te kies. Jy is nie 'n marionet nie. Jy is nie aan stoutjies gekoppel en iemand trek die touwtjies en daarom dans jy nie. Jy het 'n vrye wil. Kies dan reg. Kies dan die vrede van Jesus met dit wat hy vir jou gegee het. Bekeer jou dan van jou verkeerde weë en draai 180 grade daarvan af weg. Renounce the occult and cultic behaviors. Vergewe die wat teen jou oortree het en vra vergifnis vir hoe jy gevoel het en hoe jy hulle verantwoordelik gehou het. Wees eerlik met alles wat jy gedoen het in jou lewe. Moenie dit probeer mooi maak nie. Ga dan die ware waarheid toe en vra vergifnis vir wat jy moet teenoor die Here, sodat hy jou werklik kan vrymaak. Soms het jy nodig om 'n persoon te gaan vergifnis vra. Wees nederig voor mense en God. En wees net jy, sonder 'n masker. Breek dan Satan se bande oor jou lewe. Bid vir genesing van jou herinneringe en jou innerlike, sodat jy vry kan wees voor God. Jou erfenis is soos volg: geregtigheid, vrede en vreugde. Moenie iets anders vir jouself vat as 'n erfenis nie. Vat jou geluk en jou vreugde en jou vrede. Jesus is ons oorwinner en oorwinning wanneer ons hierdie erfenis in beheer neem en in besit neem en terugneem van Satan af. Dit is nie genoeg om net die duiwel te bind nie, maar jy moet konstant
gereed wees om oorlog teen hom te maak, wanneer God dit soveel aandui. En al hoe jy dit kan doen, is om Jesus te vra, om jou permanent te vul met die vrug van die Gees, met die Heilige Gees vol te maak, sodat jy sy stem kan hoor, sodat jy kan weet wat is die opdrag wat jy volgende moet doen. Gebed is so 'n kragtige wapen, en ons gebruik dit nie genoeg nie. Om net te dink dat jou worship is al klaar so 'n kragtige wapen. Die vyand kan nie in hierdie eerlike waarheid, hy kan nie daar bly nie, want duisternis en lig kan nie in dieselfde plek bly nie. Daarom, as jy begin worship en jy sit jou hart en siel daarin, is daar geen manier waar die vyand meer jou gedagte wêreld kan beheer en aanval nie. Wanneer jy innerlik genees is, voel jy 'n nuwe mens, maar as jy weer die ou emosies en herinneringe in jou lewe toelaat, veroorsaak hulle weer die ou probleme. Hou jou lewe so skoon, lewe met 'n houding van gebed. Lees jou Bybel gereeld, want deur die woord in jou te sit, die woord is lewendig, die woord is God, deur die woord in jou te sit, hou jy jou gedagtes gevange by die waarheid. Prys die Here altyd deur. Moenie plek maak vir negatiewe belydenisse nie. Hou op negatiewe goed oor jouself uitspreek. Die woord van God sê, wat jy sê sal vir jou wees. Wy jou daagliks aan die Here toe. Dra jou huis op aan die Here en alles daarin. Gooi uit wat nie van God af is nie. Staan vas teen Satan. Moenie toelaat dat hy 'n skuiwergat kry nie. Weerstaan hom. Kom in 'n geesvervulde gemeenskap. Sit mense om jou wat met die Gees vervul is en nie hulle self besig hou met al hierdie negatiewe nonsens van hierdie wêreld nie. Hê 'n gebedsvernoot wat jou verantwoordelik hou wanneer jy bid. Iemand wat jy weet op dieselfde tyd as jy bid, of wat vir jou omgee, wat oor jou saam met jou in daai rigting van groei beweeg. Ontvang en neem God se innerlike genesing aan, want dis ook 'n ding wat ons baie keer nalat, om te aanvaar dat hy jou klaar genees het, en dan ook nie weer jouself daaroor pak te gee nie. Vergewe en herstel aanhoudend. Aanhoudend. Dis nie 'n proses wat een keer gebeur nie, dis 'n ding wat jy gereeld as dit voorkom, onmiddellik na die Here toe moet terugvat. As iemand jou te nakom, om onmiddellik dit by die Here te gaan neerlê en te sê, Here, as ek nog offens gevat het, kom genees my. Want as ek offens gevat het, beteken dit my gees, my menswees, is nog nie totaal dood in U nie. Dis nie net U wat leef nie, my vlees is nog regop. Here, leer my hoe om nie offend te kan wees nie. Kom maak my vry. Daar word soms deur Satan druk en kettinge in jou lewe geplaas. Dit veroorsaak dat Jesus jou nie ten volle kan gebruik nie. Jy het nodig om hierdie goed af te sny. As jy op 'n plek was waar daar 'n wanpersepsie oor jou persoonlikheid uitgespreek is, of 'n wanpersepsie oor jou karakter was, om terug te gaan na die Here en te sê, Here, ek vergewe hulle onkunde, maar ek bring hierdie ding onder U. Wys my hoeveel waarheid is daar. Vader, dan wil ek repent daaroor en ek wil dit aan die kruis kom sit en ek wil ek kom vra, vorm my karakter sodat ek meer en meer soos U sal word, sodat hierdie ding waaroor ek aangekla is nie meer deel is van my lewe nie. Dankie Vader dat ek dit net kan kom neerlê en dan kan hy jou weer gebruik om toe te laat om te groei. Moenie ophou groei nie. Moenie dink jy het jou hart en jou lewe aan die Here gegee, nou hoef jy nooit weer 'n geestelike boek of 'n Bybel te lees nie. Maar kom op die plek wat jy waaragtig sê, Here my God, ek wil U beter ken. En omdat ek weet U sê U is die woord en die woord is lewendig, wil ek dit lees sodat dit lewendig binne in my kan bly.
Hiermee sluit ek dan af. Soek jou vrede in Jesus. Moenie haastig wees om 'n argument uit te lok of om op 'n argument te antwoord nie. Draai weg van daai nonsens. Draai weg en gaan soek vrede. Soek vrede in Christus. Die woord van die Here leer ons dat hy die vredemakers lief. Hy het nie die flinke bekke lief nie. Hy het die vredemakers lief. Moenie dink omdat jy vinnig iemand anders op sy plek kan sit, jy's reg nie. Jy's nie noodwendig reg nie. Maak vrede. Maak vrede. Maak vrede. Kom ons bid. Dankie Vader dat ons in hierdie uur voor U kan staan en vra. Kom wys ons in ons lewens waar ons seer gekry het, waar ons offens gevat het, waar ons altyd en nooit ons motto gemaak het. Kom wys ons waar ons hierdie goed gebruik om ander mense te beheer, om hulle eintlik ook maar terug te boelie. Kom wys ons waar ons toegelaat het dat ons hierdie selfde goed gebruik om onsself mee te boelie. Hoe ons onsself gevange hou en toelaat dat Satan ons eintlik pynig. Maak ons vry van ons eie verkeerde weë, van ons eie denke wat ons terughou. Kom sny ons los en leer ons om vrede te maak. Leer ons hoe om ligdraers te wees van die woord, vol van liefde, vol van lof en vol van vrede. Amen. Ek seën jou vanmôre met die blydskap van die Here, dat dit met jou goed gaan en jy van krag tot krag in sy woord groei. Graag wil ek dan ook vir Sapphire Environmental bedank dat hulle my getrou ondersteun om hierdie program op die lug te kan hou. Baie dankie vir julle environmental deelnames en die beskerming van ons omgewing en omgewingsake. Totsiens.